Jou kind moet volgende jaar graad 1 toe. Watse vaardighede moet jou kind alles ken om gereed te wees vir graad 1? Belangrik is fynmotoriese vaardighede. Jou kind moet knope kan vasmaak, sy eie veters kan vasmaak. Hy moet sy vingertjies kan gebruik om in klei te speel en fyn motoriese objekte soos fyn blokkies, tosseltjies kan optel en hy moet ook weet hoe om kruite en 'n skêr te kan gebruik. Groot motoriese vaardighede. Jou kind moet kan klim, klouter, hardloop, spring, balanseer met koördinasie en selfvertroue. Jou kind se moedertaalvaardighede moet in plek wees. Jou kind moet ten minste sinne kan sê van 4 tot 6 woorde lank. Hy moet kan opdragte uitvoer, jou kind moet instruksies kan volg en jou kind moet 'n eenvoudige storie wat juffrou vir hom voorlees kan oorvertel en sowel as sy eie ervarings kan deel met juffrou of 'n groep. Sosiale vaardighede is baie belangrik. Jou kind moet met ander maatjies kan speel, hy moet bereid wees om te deel en hy moet ook saam met ander kinders in 'n groep kan speel. Dis belangrik dat jou kind sy emosies onder beheer het. Jou kind moet sy emosies kan verduidelik, hy moet sy emosies kan beheer, hy moet sy emosies kan verstaan en basiese konflikvaardighede oplossingstegnieke ken. Jou kind moet selfstandig wees. Hy moet sy eie tas kan dra. Hy moet self kan badkamer toe gaan. Hy moet in die ry kan staan wanneer juffrou se opdrag gee en basiese vaardighede soos aantrek, skoene aantrek, baadjie vasmaak en hande was self kan hanteer. Jou kind moet ook al van 1 tot by 10 kan tel en hy moet begrip hê van hoeveel is daardie getalle. Hy moet tellertjies kan uitpak en tellertjies kan erken van getal 1 tot 10. Wanneer jou kind skool toe gaan, is dit baie belangrik dat jou kind vorms en kleure baie goed ken. En dan is dit belangrik dat jou kind sy naam kan erken en sy naam kan skryf indien moontlik. En dan die letters van die alfabet kan erken. Dis nie nodig dat hulle dit nou al hoef te skryf nie, behalwe as die letter in sy naam voorkom. En dan moet hy dit met begrip verstaan. Hy moet die klank kan maak wat die letter vorm. Jou kind moet goeie gehoor hê. Met ander woorde, hy moet instruksies kan volg en hy moet dit kan verstaan. En hy moet ook sekere detail in volgorde kan weergee. Geletterdheid. Dit is baie belangrik dat jou kind weet hoe om 'n boek regop te hou, weet hoe om 'n boek mooi te kan blaai, hoe om prentjies in 'n boek te erken en indien moontlik sekere alfabetklanke alreeds te erken. Want die spoed in graad 1 gaan baie vinnig. Jou kind moet sekere probleemoplossings goed kan hanteer. Soos hy moet weet hoe om blokkies te bou op 'n sekere manier. Hy moet weet hoe om blokkies in volgorde te pak, maklike raaisels op te los. Hoe weet ek of my kind skoolgereed is? Jy moet so gou as moontlik vir jou kind se juffrou vra, hoe kan jy 'n skoolgereedheidstoets doen? Dit word gewoonlik gedoen by 'n opvoedkundige sielkundige of 'n ander terapeut wat gekwalifiseer is daarvoor. Sekere juffrouens is ook gekwalifiseer om skoolgereedheidstoetse te doen. Hoe kan jy jou kind skoolgereed kry indien jou kind op hierdie stadium van die jaar nog nie skoolgereed is nie? Laat jou kind speel. Laat jou kind praat. Laat hy buite speel. Laat hy met konkrete apparaat speel. Met jou gesels, terugvertel. Maar die belangrikste is speel, want speel sluit al hierdie vaardighede in. Ek hoop jy het nou 'n bietjie meer agtergrond hoe om jou kind skoolgereed te kry en of jou kind wel skoolgereed is.